Faktore wat 'n rol speel wanneer jy aansoek doen vir 'n huislening. 1, jou credit score. 2, jou risiko en 3, jou bekostigbaarheid. Hierdie is die 3 belangrikste dinge wat in plek moet wees. Sodra hierdie in plek is, is die ander faktor wat in speling kom by die banke die eiendom. Het die eiendom resale value, word hy verkoop vir te veel? Natuurlik is dit ook baie belangrik om eers gepre-qualified te word sodat jy kan weet, kan jy koop vir hoeveel kan jy koop, watser kant toe, wat is dit wat jy wil doen, wil jy 'n portefeulje bou, is dit jou eerste eiendom wat jy koop, tweede eiendom, wil jy die eiendom uitverhuur vir Airbnb, wat se struktuur wil jy gebruik, wat ook al dit is, dis die heel belangrikste. So wanneer jy uitreik na mortgage.com toe, gaan ons vir jou eerste pre-qualification doen. Ons gaan kyk of jy kan koop en as jy kan koop, vir hoeveel jy kan koop. Ons gaan uithoor wat dit is wat jy wil doen, wat jou doelwit is en dan gaan ons vir jou help om die regte struktuur en alles in plek te sit sodat ons dan nou sodoende kan bank toe gaan en aansoek doen vir 'n huislening. As jy in die mark is om eiendom te koop, wat ook al jou doel is, waar ook al in die wêreld jy is en die eiendom is hier in Suid-Afrika, reik uit na ons toe, ons help jou graag.